Vrienden, hartelijk welkom bij ons erediens. Vandaag is het hervormingsfeest en ik zal later een beetje meer daarvan zeggen, maar het is ook ons nachtmaalsfeest. So ek hoop jullie het brood en wijn of druivensap gereed en indien nie, dan moet jullie dit gereed krijgen voordat ons later in die dienst bij die nachtmaal gaan uitkomen. Dit is een eredienst hier in die naam van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Geest. En daarom groet ik jullie met die genade en die barmhartigheid en die liefde van ons drie enige God. Welkom bij Weekliks. Hier is wat jy hierdie week moet weet. Het jy al begin oefen? Op 6 November hou Bear One en die gemeente saam een wedloop hier by die kerk. Die inskrywingsfooi is verlaag na R60 per persoon toe en dit sluit een medaille in. Kinders onder 7 jaar skryf vir niet in. Enige vorm van oefening is toelaatbaar en daar is ook verskeie afstanden om van te kies. Die Ons Huis Mark gaan ook plaasvind tijdens die wedloop en nooi allemaal om een draai te kom maak in 0T-tuin. Die skakel naar die weeklikse inschrijvingsforum is op die webwerf die toek en in geskrewe weekliks beskikbaar. Die afgelopen 20 maanden moes ons afscheid neem van baie van ons lidmate wat om COVID-19 of andere oorzaken oorlede is. In baie gevallen kon ons nie mekaar se begrafnisse bijwoon en geleentheid bied om behoorlijk te groeten. Daarom het ons gedink om bij ons volgende nachtmaal, die 14 November, een speciale onthou-ritueel in die dienst in te bouwen, waar ons geliefde se name gaan voorlees om hulle te onthou. Indien jy weet van enige iemand in ons gemeente wat die afgelopen 20 maanden oorlede is, eep ons asseblief sy of haar naam deur na Alida by die kerkkantoor by data@nglarispark.org.za. Dominee Maatje bied 'n webinar aan oor aanpassingsmeganismes op die 8 November om 7:00 die aand op Facebook. Sy gaan gesels met die maatskaplike werker Pieter Schultz en Mandy Stokes oor die strategieë wat mense sou kan aanneem as mens stres ervaar of moeilike besluite moet neem. Maar nie al hierdie strategieë is konstruktief nie. Ons gaan kyk na ongesonde strategieë en hoe dit op die lang termijn jou kan beïnvloed. Ons sien uit dat jy by ons inskakel. Die Pretoria Jeugtheater hou 'n opvoering vir die hele gesin hier in ons gemeente op 20 November om 10:00 die oggend. Die Snow Queen se kaartjies is beskikbaar op CompuTicket of jy kan 'n e-pos stuur aan swaneyoustheater@gmail.com. Die 60+ bediening nooi almal uit, nie net slegs 60+ers nie, na 'n keerspel van geestelike musiek in die kerkruim op 10 November vanaf 10 tot 11. Kom en ervaar hoe die Heilige Gees met jou kan kommunikeer as jy weggevoer word deur musiek. Navraag kan ons skalknote gerig word. Het jy dalk oorskiet wol? Braai asseblief 'n poppie vir ons poppieprojek, waar 'n poppie met 'n spesiale boodskap aan 'n kind in nood gegee gaan word. Die patrone is by die kerkkantoor beskikbaar of kontak vir Lise Meyring vir meer inligting. Ons volgende bloedskenkgeleentheid vind plaas op 8 November vanaf 4:00 die middag in die blou saal. Kom maak so 'n verskil in iemand se lewe. Dit is al vir eers. Tot volgende keer. Om geld te kan verdien is 'n seëning. Om geld te kan spaar is eweneens 'n seëning. Om geld te kan gee is 'n groter seëning. Om te verdien en te spaar en te gee is die wyse waarop ons voorsien. Ons voorsien aan ons eie behoeftes. Ons voorsien aan die behoeftes van ons gesin en familie. Ons voorsien aan die behoeftes van diegene in nood. Verdien jou geld blymoedig, spaar blymoedig en gee blymoedig, want God het die blymoedige mens lief. Ek wil vir die kinders vra om so klein bietjie nader te staan, want ek wil vir julle ietsie vra vandag. Ek wil vir jou vra, ken jy die woord burg? Die Afrikaanse woord burg, B-U-R-G. Nie brug nie, maak nie 'n fout nie, maar die Afrikaanse woord burg. En as jy nie weet wat hierdie woord beteken nie, dan wil ek vandag vir jou vra dat jy vir jou ouers sal vra. En is moontlik dat hulle ook nie sal weet nie, want is 'n ou Afrikaanse woord. En dan wil ek hê dat julle saam in die woordeboek sal gaan kyk, wat beteken die Afrikaanse woord burg? Nou hoekom is hierdie woord vandag vir my belangrik? In die geskiedenis van die kerk
het ons een groot reformatie, hervorming gehad. Daar was een groot kerkleier met die naam van Martin Luther, wat gesê het, die dinge loop skeef in die kerk, en dinge moet reggerig word, dan moet die hervorming plaasvind. En hy het onder andere 36 liedere geskryf. En een van die liedere, die waarschijnlijk die heel bekendste lied wat hy geskryf het, kom uit Psalm 46. Hy het Psalm 46 in die Bybel gevat, en hy het daarvan een lied geskryf, wat vooral in Europa een geweldig gewilde lied geword het. En hierdie lied se naam is, een vaste burg is onze God. Nou, met hierdie woord en met hierdie lied, wil Martin Luther deur Psalm 46 iets sê van die almag van God, en dat God heerskappy voer oor aardse machte en oor geestelike machte. En met hierdie lied wil hy ook sê, ons kan die Here vertrou. So jullie gaan later hier so'n bietjie uitvind, as jullie in die woordeboek gekyk het, wat beteken die woord burg? Onthou om dit na te slaan. Maar intussen tyd wil ek jullie aandag daarop vestig, dat Martin Luther die kerk hervorm het, dat het die begin was van die protestantse kerke, en ons is deel van die protestantse kerke. En hierdie lied wat ons sing, sing ons saam met christene wat oor eeuwe heen hierdie lied as 'n kostbare lied gebruik het as simbool van die hervorming. Uitnooi om ook die 12 artikels, ons apostoliese geloofsbelijdenis vandag hardop te sê. Nou, hierdie geloofsbelijdenis is natuurlijk baie ouer as die hervorming. Dit kom van lang voor Martin Lutherse tyd. En dit maak dit die mees universele geloofsbelijdenis in die hele Christendom. Katolieke en protestante gebruik hierdie geloofsbelijdenis. Maar kom ons bevestig vandag weer ons geloof, deur hardop die volgende te sê. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en aarde. Ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader,
van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan een heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en een ewige lewe. Vriende, wanneer ons ons geloof so bely, dan maak ons ook die Bybel gelowig oop. In die oortuiging dat dit die woord van die Here is en dat die Gees van die Here deur hierdie teks met ons elkeen wil praat. En vandag maak ons die Bybel oop by Matteus 24. Die leesrooster wat ons volg, sê ons moet vandag Matteus 24 die eerste 14 verse lees. Maar kom, ons sluit eers die oë en ons bid saam. Ons Hemelse Vader, dis vir ons wonderlik om U te mag ken en om te weet dat ons aan U behoort. Dis vir ons 'n vreugde, Here. En wanneer ons nou die Bybel oopmaak, dan maak ons dit in geloof oop, in die verwagting dat U ook deur die Heilige Gees met ons elkeen gaan praat. Here, in sekere opsigte is vandagse teks vir my 'n moeilike teks. Maar ek wil bid dat U deur die Gees met ons elkeen sal praat soos dit U behaag. Dat U ons deur die teks sal vorm. Dat ons die teks nie net sal verstaan nie, maar dat die teks met ons sal werk. In Jesus naam. Amen. Matteus 24 vers 1. Toe Jesus van die tempel af weggaan, het sy disippels nader gekom en sy aandag op die tempelgeboue gevestig. Maar hy antwoord hulle: "Julle sien al hierdie dinge? Dit verseker ek julle, hier sal nie een klip op die ander bly nie, alles sal afgebreek word." En as ek net so kantlyn opmerking kan maak, inderdaad het dit ook gebeur in die disippelse tyd nog, dat die tempel tot die grond toe vernietig is deur die Romeinse leermagte. Vers 3. Nadat Jesus op die Olyfberg gaan sit het, kom die disippels alleen na hom toe en vra: "Sê vir ons, wanneer sal hierdie dinge gebeur? En wat sal die teken van die koms en van die einde van die wêreld wees?" Jesus antwoord hulle: "Pas op dat niemand julle mislei nie. Baie sal onder my naam kom en sê, ek is die Christus. En hulle sal baie mense mislei. Julle sal die rumoer van oorloë en die gerugte van oorloë hoor. Pas op, moenie verskrik word nie. Dit moet kom, maar dis nog nie die einde nie. Die een nasie sal teen die ander nasie te staan kom en die een koninkryk teen die ander. Daar sal op baie plekke hongersnode en aardbewings wees." Luister nou na vers 8. Al hierdie dinge is geboortepyne, die begin van 'n nuwe tyd. Die mense sal julle oorlewer om mishandel te word en hulle sal julle doodmaak. Julle sal deur al die nasies gehaat word, omdat julle my naam bely. In daardie tyd sal baie mense van die geloof afvallig word en hulle sal mekaar verraai en mekaar haat. Daar sal baie vals profete kom en hulle sal baie mense mislei. Omdat die minagting van die wet van God sal toeneem, sal die liefde by baie verkoel. Maar wie tot die einde volhard, sal gered word. En hierdie evangelie van die koninkryk sal in die hele wêreld verkondig word, sodat al die nasies die getuienis kan hoor. Eers dan sal die einde kom. Vriende, môre is Maandag 1 November, die dag van ons munisipale verkiesings. Indien jy my preek daaroor op 10 Oktober misgeloop het, kan ek gerus gaan kyk en luister hoe ek Psalm 72 van toepassing gemaak het op hierdie munisipale verkiesings. Maar vandag
wil ek stilstaan by die toekoms. Een bietjie een wyer lens na die toekoms. En die vraag is, hoe gaan ons as Christene die toekoms tegemoet? Te midde van al die baie dinge wat gebeur op aarde, soos munisipale verkiesings. Hoe moet ons die toekoms hanteer? Hoe moet ons om beskou? Hoe moet ons die toekoms tegemoet gaan? Nou lyk het vir my, daar is verskillende moontlike houdings oor die toekoms. Daar is mense wat byna uitsluitlik vir die toekoms leef. Mense wat absoluut gerig is op die toekoms. Hulle sien uit daarna. En baie kere is dit mense wat ontevrede is met die hede, onvergenoegd met die status quo. En ek dink dit is baie keer soos kinders en jong mense, soos wat hulle sou kon wees, waar daar gereken word die ouer garde, se tyd is uitgedien. So hulle kan nie wag om die rolspelers te wees in die geskiedenis van die ruimte waarbinne hulle self bevind, om gestalte te gee aan 'n beter toekoms. Ek ry die afgelope week in my kar en ek luister na RSG. Lynette Francis is besig om te praat met sekere politieke kenners oor die munisipale verkiesings. En daar is 'n luisteraar wat inbel. En hierdie luisteraar sê, die ou breine moet nou plek maak vir die nuwe breine. En ek besef, dis sy manier om te sê, die ouer garde moet nou plek maak vir die nuwe garde. Mense soos hierdie luisteraar wat inbel, wat leef met die gesig na môre en oormôre. Mense wat miskien vir hulle self sal sê, ek moet net skool klaarmaak, of ek moet net my kwalifikasie kry, dan kan ek groot dinge in die wêreld vermag. En is nie verkeerd nie, dis maar net 'n manier van kyk na die toekoms, 'n positiewe manier, 'n optimistiese uitkyk vir die toekoms, mense wat hoopvol is, vir wat voorlê. Daar is 'n tweede groep mense, wat nie so positief en optimisties is oor die toekoms nie. Mense wat na alle waarskynlikheid die toekoms eerder vrees. Ons lees iets van vrees in hierdie teksgedeelte. Mense wat voel dat die hede is dalk nie so sleg nie, of in elk geval beter as die totaal onbekende toekoms. Mense wat dalk 'n bietjie langer in die hede wil talm as wat moontlik is. En ek dink hier vooral aan ouer wordende mense. Want die eindpaal raak in sig. En wie wil met spoed nader beweeg? Nie sommer nie. Ek dink aan mense wie se gesondheid drasties agteruit gaan. Dis mense wat totaal anders dink oor die toekoms. Ek dink aan mense, ook in ons gemeente, wat 'n geliefde moet versorg. 'n Geliefde wat aan Alzheimer's ly, Parkinson's, dementia, of ander vorm van ernstige siekte. Vir hulle almal, het die toekoms en die verwagting wat die toekoms kan inhou, drasties verander. En as ek nou na die koerante kyk en ek lees alles wat die ekonome skryf van die ekonomiese verwagtings vir môre en oormôre, wie wil so 'n toekoms ingaan met beperkte inkomstes en werkloosheid en dies meer? So aan die een kant het ons mense wat baie optimisties en baie positief is oor die toekoms en ander mense wat nie noodwendig so opgewonde is oor die dag van môre nie. Maar as 'n derde groep mense, en dis nou die antieke mense van die Bybel, wat met hulle rug na die toekoms gestaan het, en hulle het nie probeer om die toekoms te ignoreer nie, maar hulle het teruggekyk na die verlede, en hulle het die toekoms gebou op grond van die verlede, want wat in die verlede gebeur het, is vir hulle van wesenlike belang.
beide die Jode en die Grieken, het een hoë premie op die verlede geplaas. En alles wat hulle voorouders aan hulle oorgelever het, dit was voor hulle kostbaar. Die tradities en die oorleverings was voor hulle van wezenlijke belang. Dis die fundamenten waarop een samenleving voortgebouwd moet worden. En ik zei weer, is niet alsof hulle die toekomst geïgnoreerd het nie. Hulle het die toekomst gebouw met een sterk oriëntatie op die verlede. Die verlede moet continueren. Dit was hulle benadering geweest. En dit verskil so wezenlijk van baie van ons, sy ingesteldheid vandaag. Want ik denk voor baie van ons, met die ontploffing van technologie, en die ontploffing van die wetenschap, al die kennis, is het vreemd dat jy terugwaarts naar die verlede sal kyk en in die verlede sal lewe. Ek denk die meeste van ons staan met die gezicht naar vore gerig, in afwachting op nieuwe ontdekkings en nieuwe belevenisse, nieuwe medicijnen wat ontdekt moet worden, zodat ons een nieuwe toekomst kan hebben. En ik denk ons vandaag zal moeilijk die samenleving verder kan bouwen op die traditie van wereldoorlog, op die traditie van apartheid of kolonialisme. In elk geval denk ik ook, ek en jy, die meeste van ons, het van klein tijd in ons geloof geleer om een toekomstverwachting te hebben. Ons verwacht die wederkomst van Jezus. En daarom het ons een sterk toekomstoriëntatie, wat ons geloof aan betref. Nou wil ik veel vragen, denk voor een oomblik na. Waar staan jij op hierdie oomblik ten opzichte van jouw toekomst? Of kan ik het zo'n beetje anders voor jou vragen? Hoe laat is dit nou in jouw leven? Want ik denk, dit is die vraag wat ons voor onszelf moet afvragen als we praten over die toekomst. Hoe laat is dit nou in jouw leven? Of anders gevraagd, waarvoor is dit nou te laat in jouw leven? Of nog anders gevraagd? En ik denk, dit is een belangrijke vraag voor ons met die oog op die toekomst. Waarvoor is dit nou tijd in jouw leven? En dit brengt mij bij die tekst wat ons gelezen het. Want in hierdie tekst praat Jezus met zijn disciples over die toekomst. Die tempelgebouw in Jeruzalem was die grootste en indrukwekkendste gebouw in die destijdse wereld. En is juist hierdie tempelcomplex wat voor die Jode standvastigheid gegee het. Dit het als ware hulle toekomst gewaarborg. God is met ons. Maar dan sê Jezus, en het klink eindelijk soos verraad in daardie tyd, hierdie tempel, sê hy, het geen toekomst nie. Dit gaan tot die grond afgebreek word. En dit het ook kort na Jezus' kruisiging en opstanding wel gebeur. En dan in benauwdheid vraag die disciples vir Jezus, wanneer gaan dit gebeur, Here? En is immers te verstaan dat hulle dit vraag en dat hulle benauwd en beangst raak. Niemand wil so'n toekomst tegemoet gaan soos wat Jezus hier beskrywe nie. Want hulle besef dat die vernietiging van die tempel is eindelijk die vernietiging van hulle totale toekomst. Ek kan my indink hoe daar een benauwdheid en een vreesachtigheid oor hulle gekom het. Want wat hulle verder hoor, is dat daar oorlog gaan kom, hongersnood en aardbevings. Asof die vernietiging van die tempel nie genoeg is nie. Vrienden, dit is so'n wete wat een mens moedeloos en uitsigloos naar die toekomst kan laat kyk. Wat hulle voor hulle sien, hierdie disciples, wat hulle voor hulle sien, is een nimmer eindigende stroom van leed en ongelukkigheid, wat zelfs die sterkste mens zou kon knak en breek. En hoe bouw een mens kracht en levenslus op
te midden van zulke verwachtingen. Ik lees in die media, die afgelopen tye, COVID tye, dat daar baie mense is wat in hierdie dae swaar kry. Daar word geskrywe van kroniese moegheid, 'n tamheid, apatie, angstigheid, neerslagtigheid. En as dit waar is van 'n beduidende deel van ons samelewing, en ek lees hierdie van Jesus oor die toekoms, dan is die vraag wat ek vir myself afvra, hoe kan een mens hierdie gemoedstoestande oorwin? Hoe kan ons as Christene dit oorwin? En dan wil ek duidelik sê, ek dink ons moet dokters besoek, ons moet sielkundiges besoek en dies meer. Maar my vraag is, een geloofsvraag. En dis een vraag wat ek in hierdie tekst stel. Hoe kan ons deur daardie verlammende gevoelens breek om met 'n nuwe ywer gestalte te gee aan die toekoms? Om as het ware soos jong mense nie te kan wag vir môre en vir oormôre nie. En as ek dan ons teksgedeelte lees, dan sien ek dat hierdie teksgedeelte, ons moet eerlik met onsself wees, hierdie teksgedeelte bied nie kits oplossings nie. As daar een teks is, en daar is baie, maar as daar een teks is wat teen die grein van 'n voorspoedsteologie ingaan, dan is dit hierdie teks. Matteus 24 bied nie kits oplossings of goedkoop of oppervlakkige antwoorde nie. Om die waarheid te sê, as mens begin soek na die goeie, die positiewe nuus in hierdie perikoop, skrik jy as jy sien hoe skraal dit is. In die see van smarte wat hier geskets word, is daar eintlik net een punt van werklike troos. En dit is die feit, dat al hierdie dinge, wat in die toekoms lê, tekens is van Jesus se naderende wederkoms. As ons sê, daar is 'n lig voor in die tunnel, dan wil hierdie teks sê, die lig is die wederkoms van Jesus. In vers 8 sê, dat die pyn wat ons dagliks ervaar en gaan ervaar, is geboortepyne. Dis die begin van 'n nuwe lewe, wat met die wederkoms van Jesus gaan plaasvind, waar alles volkome gaan wees. En vriende, daarom wil ek sê, dat Matteus 24 gee vir ons 'n realistiese kyk op die werklikheid van die lewe, soos wat mense dit oor duisende jare ervaar het, en soos wat ons dit ook op verskillende maniere in ons eie konteks ervaar. Maar die geloofsfondament waarop ons ons lewe kan bou, te midde van moeilike omstandighede, is die wederkoms van Jesus. Want wat hierdie hoofstuk vir ons sê, is dat Christus het die wêreld nie vergeet nie, al lyk dit soms so. Hy kom weer. En ons moet hierdie waarheid dalk net weer afstof en deel maak van ons uitkyk op die toekoms. Maar intussen, waar laat dit ons? Dis 'n waarheid, maar wat van ons, wat kan ons doen? En dan word daar vir my twee dinge in hierdie teksgedeelte gesê, hier in die einde. Eerstens word vir ons gesê dat ons moet volhard. Nou volhard klink vir my baie soos, jy moet aanhou, jy moet vasbyt, jy moet net nie gaan lê nie. En dis waarskynlik ook reg. Ons moet aanhou, ons moet vasbyt, ons moet nie gaan lê nie. Maar in die konteks van hoofstuk 24 word volharding omskryf. Gelowige mense is mense wat te midde van geboortepyne, wat ten spyte van geboortepyne, hier op aarde volhard in die liefde. Gaan lees maar die teks weer daar. Die apatie, die moedeloosheid,
die neerslachtigheid, die angstigheid. Dit alles kan teëgewerk word deur die liefde. En liefde is nie vir ons niets nie, dit is nie soos 'n geheim wat ons ontdek nie. Maar ek dink ons moet die liefde na waarde skat. En wat Jesus vir ons sê, ons moet volhard in liefde. En ek wil bykans sê, kry iemand of iets waarvoor jy lief kan wees. Gee die liefde in jou hart elke dag kos. Dis wat volharding beteken. Om nie op te gaan in 'n moedeloosheid nie. Om nie op te gaan in 'n haatdraandheid nie. Om nie verlore te raak in 'n woede nie. Al wat jou kan laat leef en oorleef in moeilike omstandighede, is wanneer jy die liefde wat God in jou hart geplaas het, voeding gee. Want vriende, liefde is lewe. As 'n tweede ding wat ons help, wat ons teks sê, die evangelie moet verkondig word. As jy glo in die wederkoms van Jesus, dan neem jy deel aan die verkondiging van die boodskap van Christus. Om die verkondiging van die evangelie 'n prioriteit in jou lewe te maak, is om sin en doel te hê te midde van geboortepyne. En ek weet dat hierdie tweede aspek vir baie van ons 'n uitdaging kan wees. Want wat is die prioriteite in ons lewens? As ons na vore kyk. Liefde is dalk nou vandag vir ons weer 'n wonderlike herontdekking. Maar ons het prioriteite. En hierdie teks wil sê, ons eerste prioriteit moet wees, die verkondiging van die goeie nuus. Dit is 'n gelowige se benadering tot die toekoms. Ek gaan die toekoms in waar ek 'n prioriteit het. En die prioriteit is die evangelie, die goeie nuus wat bekend gemaak moet word. Die sielkundige Viktor Frankl, wat Auschwitz oorleef het, het al lank al vir ons uitgewys dat mense wat 'n doel gehad het om voor te lewe, is mense wat 'n groter kans gestaan het om die nazi's se konsentrasiekampe te oorleef. En wanneer ek nou na hierdie gedeelte kyk, dan sien ek hier is twee sake wat vir ons belangrik is. Die liefde en die evangelie. Die liefde is iets wat ons uitleef. Dis nie net 'n houding nie. Dis nie net 'n gesindheid nie. Die liefde kry gestalte in goeie werke. Dit word sigbaar betoon in verhoudinge. En die evangelie as 'n prioriteit. Wat is die goeie nuus? Die goeie nuus het vele kante soos 'n diamant. Dit gaan om vergifnis wat verkondig word. Dit gaan oor versoening wat bewerkstellig word. Dit gaan oor vrede wat bewerk word te midde van haat en tweespalt. Dit gaan ook oor geregtigheid. En in die lig van more, die politieke raamwerk daarvan, wil ek sê, die goeie nuus dra ook die boodskap van geregtigheid. Vriende, daar is baie dinge wat in ons toekoms lê, wat ons nie ken nie, wat ons nie weet nie, wat het gaan bring nie. Dinge wat 'n sekere emosionele impak op ons het in die hier en die nou. Ons wil graag as gelowiges oorwinnaars wees. Te midde van die geboortepyne wat nog lê en wag. Ons kan oorwinnaars wees. So glo ek op grond van Matteus 24. Ons kan oorwinnaars wees wanneer ons die liefde kos gee. Wanneer ons volhard in die liefde. En wanneer die bring van die goeie nuus vir ons 'n eerste prioriteit in ons lewens is. Kom ons bid saam.
Ons Hemelse Vader, ons als gelowiges hier in die Lardus Park, saam met al ons bezoekers, aanlyn bezoekers ook, ons kom na u toe in die vertroue dat die verlede in die hande was, dat die hede in die hande is en dat die toekoms ook in die hande sal wees. En ons als gelowiges wil juist vandag kom voorbidding doen vir môre se verkiesings, munisipale verkiesings wat plaasvind. In die koerante word daar gespekuleer van areas waar daar opstande kan wees, onrus kan wees. En daar is mense met 'n diepe, diepe onvergenoegdheid. U Heere wat in Jesus Christus vir ons die goeie nuus gebring het van vergifnis, van versoening, van vrede en van geregtigheid. Ons bid dat die goeie nuus ook môre in ons land Suid-Afrika sal deurbreek. Dat mense van verskillende politieke partye wat wag op goeie nuus, dat mense ook verby daardie soort van nuus sal kyk. En ook die nuus van Godse koninkryk sal hoor op 'n nuwe wyse. Laat u koninkryk kom, Here, in Suid-Afrika. Laat u koninkryk kom in al ons munisipale gebiede. Want ons, Here, het dit so ontsaglik nodig. Ons bid dit in die naam van Jesus, ons Here. Amen. Vriende, ek wil vir julle geleentheid gee om die brood en die wyn gereed te kry. Die nagmaalstekens is dit wat God vir ons gee, vir ons toekoms. Dit is 'n herinneringsmaaltyd, want ons dink terug aan Jesus Christus se kruisiging, sy opstanding, sy hemelvaart, maar ons kyk ook hiermee vooruit na sy wederkoms. En nou breek ons die brood soos wat sy liggaam gebreek is, maar ons verwag sy volmaakte liggaam om terug te keer, sodat ons ook 'n volmaakte liggaam sal hê. En daarom te midde van die geboortepyne breek ons die brood. In die wete dat Christus vir ons elkeen gesterf het. Neem dit, eet dit, dink daaraan en glo dat sy liggaam gebreek is tot 'n volkome versoening vir al ons sondes. Vriende, die beker van danksegging is die gemeenskap met die bloed van Christus. Dit herinner ons aan die feit dat sy bloed gevloei het op Golgotha, ook vir ons elkeen. Maar dit laat ons ook vooruitkyk na die maaltyd wat ons saam met die Here sal hê by sy wederkoms, waar ons in volmaakte vreugde saam met hom sal aansit. Daarom die beker van danksegging, neem dit, drink dit, dink daaraan en glo dat sy liggaam gebreek is tot 'n volkome versoening vir al ons sondes. Julle kan nou die wyn gebruik. Kom ons sluit ons oë vir die lofverheffing. Ek wil die Here loof. Met alles wat in my is, wil ek sy heilige naam loof. Ek wil die Here loof en nie een van sy weldade vergeet nie. Dis hy wat al my sonde vergewe, wat my siekte genees, wat my red van die graf en my met liefde en ontferming kroon.
Dis hy wat my die goeie in oorvloed laat geniet en my die jeugdige krag van die arend skenk. Barmhartig en genadig is die Here, langmoedig en vol liefde. Hy sal ons sonde nie bly toereken en nie vir ewig toornig bly nie. Amen. Ek nooi jou uit om met nuwe geloofsoortuiging ook ons roeping hardop te sê. Die liefde van God vir elke mens oor alle grense heen. Here God van liefde waar ons oor mag gaan, wil ons in die skade bystaan, oor ons dankgebede, oor ons loflied stijg, as ons aan u ons dank betuig. Here, u genade het ons hier behou, in die hand van liefde vastgehang, moet nooit van ons wijk nie, skenk aan ons die seer, Here, laat ons nooit alleen. Here, Jesus, laat ons nooit saam met my hierdie woorde, ons uitsendingswoorde hardop te sê. En dis woorde waarmee ons eindelijk 1 November tegemoet gaan. Waar ons ook al gaan, God stuur ons. Waar ons ook al is, God plaas ons daar. Christus wat in ons woon, het iets wat hy deur ons wil doen. Vriende, glo dit en gaan met die Here se seën. Die genade van onze Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, die oorvloedige teenwoordigheid van die Heilige Gees, sal met julle elkeen wees en bly. Amen.